Goeiedag almal, dit is in die Tonnel tyd en ons gaan kyk wat die naweek op die sportvelde gebeur. Is 'n besige sportnaweek soos altyd reg oor die wêreld en ook in Namibië. Ons is hier in die Tonnel gereed om uit te draf. Begin dan met daai gevoel kry van Frankryk Wêreldbeker 2023. As ek nou so omdraai, kan ek uitdraf asof ek in Frankryk is. Dit is op my draai. Namibië speel ook die naweek, speel ook Saterdag teen die Blou Bulle op vegkop in 'n opwarmingswedstryd. So klomp aksie. Ons kyk ook in die rugby jol. Gaan ons gesels met Mike Potgieter. Ons hoor ook wat sê Eddie Jones en dan is daar wêreldatletiek, wêreldkampioenskappe wat klaar maak die naweek. Ons gaan kyk wat daar gebeur en dan ook Engelse Premier Liga sokker. Ons hoor wat sê die afrigters van Everton en Manchester United. Dan is die toerkampioenskap, dis die golf, dis die FedEx finale naweek. Dit word in Atlanta gespeel op die golfbaan. Ons hoor wat sê Victor Hovland en Brian Harman om van die spelers te noem wat ons met daar gesels. So is lekker 'n klomp aksie en 'n klomp interessante sport om na te kyk hierdie besige sport naweek. Maar kom ons spring sommer weg met die atletiek. Dis die wêreldkampioenskappe in Budapest. Dit is die naweek wat klaar maak. Dit is Saterdag en Sondag die laaste 2 dae. Lekker aksie op die atletiekbaan Saterdag. Dit is die mans 800 meter finaal, ook die vroue 5000 meter finaal en dan is dit ook die vroue marathon en later in die program gaan Andrew Poelman bietjie meer daaroor gesels en natuurlik ook soos ons op skool onthou die 4x100 meter aflos vir mans en vroue ook Saterdag. Sondag 4x100 meter of die 400 meter aflosse vir mans en vroue. Dis die mans marathon wat dan ook Sondag gebeur en dan is daar ook finale in die 5000 vir mans en dan die 800 meter vir vroue. So besige sportnaweek ook op die atletiek daar in Budapest. Kom ons gaan aan na Formule 1, dis die Nederlandse Grand Prix wat die naweek plaasvind en dit is in Zandvoort. Max Verstappen weer die groot gunsteling daar in sy tuisbaan. Maar kom ons hoor wat sê Petronas, dis die Mercedes-Benz span. Hulle het so voorskou gemaak van wat ons te wagte kan wees in die Grand Prix daar in Nederland. Initializing mission briefing. Round 14. Circuit Zandvoort. Netherlands. 4.252 kilometer track. 72 laps. Full of high-speed corners. High downforce required. Old school. A mix of corner speeds. Undulations. Gravel traps. Banked turns affect the fuel flow. 5.2 Gs through turn 7. One of the highest lateral G-forces of the season. The last corner. 19 degrees of banking. Twice as steep as Indianapolis. The third quickest lap time of the season. Behind only the Red Bull Ring and Interlagos. Hold on. The Dutch Grand Prix. Mission active. Dit dan die voorskou met die vergunning van Petronas en Mercedes-Benz en op hierdie stadium is dit Max Verstappen gemaklik voor op die puntelys, 314 punte en dit is sy spanmaat Sergio Perez 189 punte, tweede Fernando Alonso 149, dan sit Lewis Hamilton 145 en Charles Leclerc op 99. Verlede jaar het Max Verstappen gewen en dit was ook George Russell wat tweede geëindig het. Dit is in Zandvoort, dit is die Grand Prix van Nederland, 4,2 km lank, 14 draaie, so gaan interessant wees wat Sondag gaan gebeur. Kom ons gaan na hulle rugby jol. Ek is klaar reg hierdie tonnel om uit te draf. Ek moet net omdraai. My hamstrings moet ek strek en ek moet deep heat aansmeer. Dan kan ek ook uitdraf vir die wêreldbeker. Maar ons los dit eerder vir die manne wat kan speel en kom ons hoor wat sê Mike Potgieter. Eerstens sommer net oor wat alles aan die gebeur is in die wêreld van rugby en ek het vir Mike Potgieter sommer ontmoet. Ons het lekker saam gesels en een van die groot besprekingspunte is die hoogvatreël. Owen Farrell en Billy van Apollo van Engeland wat rooi kaarte gekry het en 'n paar wedstryde gaan mis. Ek het sommer vir Mike Potgieter gevra of almal in wêreld rugby vir al die spelers nou 'n bietjie regop sit oor hoe hulle tydjie so is geselsie saam met Mike Potgieter. Ja, ek dink dis nog altyd 'n besprekingspunt gewees en ek dink wêreld rugby het so bietjie die bal laat val in terme van konsekwentheid oor hoe die reëls toegepas word. Daai gesprekspunt van noordelike halfrond teen suidelike halfrond, hoe interpreteer jy die reëls? Maar ek dink hierdie wêreldbeker is regtig 'n vergrootglas vir daai tipe reëls en die regverdige toepassing van daai reëls. Ek weet daar's nou verskeie goeters wat hulle nou praat wat tot hulp gaan wees vir die skeieregters op die veld in terme van die kommunikasie langs die veld tot die skeieregter en ook die assistent skeieregters. So ek dink dit sal altyd in die vergrootglas wees. Ek dink ook die spelers. Ek dink byvoorbeeld terug aan toe hoe Rassie vir Andre Estares en juist gehelp het met daai tipe tackle tegnieke. Miskien wil ou nou sê dat hulle maar moes geluister het toe daar gepraat was, maar dit gaan interessant wees om te sien hoe die vergrootglas gefokus gaan wees op dit spesifiek. Dit is Engeland wat speel
teen Fiji die naweek. As ooit gepraat is van hoë duikslae, is Fiji waarskynlik van die lande wat die meeste skuldig was die afgelope tyd. Maar Engeland nou sonder Owen Farrell, maar Engeland lyk nog steeds nie baie goed nie. Lyk jy of hulle rugby op 'n plek is waar hulle moet wees nie. Ja, nee, ek moet vir jou sê, voor rukkie terug het ek gedink noordelike halfrondspanne, die suidelike halfrondspanne gaan moet uitkyk. Hierdie mag dalk 'n wêreldbeker wees wat gewen word deur 'n noordelike halfrondspan. Maar met die uitsondering van Ierland dink ek sukkel die ander lande regtig. En Engeland wat 'n rukkie nou al sukkel om hulle vorm te kry, en ek weet nie of die afrigter werklik steeds veilig voel in sy stoel nie. Hoe dit ook al sê, hy is nou daar, hy het sy troepe gekies, maar ja, Engeland sukkel regtig en ek is bekommerd veral teen die Suidsee-eilande se spanne. Daai spanne kan baie maklik vir jou 'n ekstra besering inbring in 'n kamp in, en 'n span wat besig is om momentum te soek, wil nie daai beseringspook nou nog ook oor jou kop te hang nie. En Fiji is 'n span wat dit baie maklik teen jou kan bring. Baie beslis. En laaste enetjie is Frankryk en Australië. Weer eens ook is Frankryk wat natuurlik die gasheer is. Hulle sal altyd kompeterend wees. Australië het ook nie baie goed gedoen die afgelope tyd nie, maar hulle het vir Oula se kans om dinge reg te maak. Ja, vir my interessant nou om te sien dat 'n Australiër nou uitreik na 'n Nieu-Zeelander om hom te hulp te snel. Maar dit ook 'n interessante verhouding wat die twee het. Die Nieu-Zeelanders is nie baie gelukkig daaroor nie, maar ek dink as daar iemand is wat vir Australië net weer eens kan herbevestig waar hulle plek in wêreldrugby eintlik is en hoe hulle spelpatroon, daai oorspronklike Australiaanse rugby wat nodig is. Ek dink Eddie Jones is 'n afrigter wat dit uit die spelers uit kan bring, en ek dink dis wat Australië nodig het. En miskien is Hansen dalk net die speler of die afrigter waar die spelers so 'n bietjie kan herinner aan wat hulle in hulle het. Absoluut, en van herinner gepraat, ek dink dat Nieu-Seeland herinner hulle dat in 2015 was Steve Hansen die afrigter van Nieu-Seeland, toe hulle vir Australië in die 2015 wêreldbeker eindstryd geklop het. So hy het baie te bied, so hy kan sekerlik net baie waarde toevoeg. Dankie Mike, altyd lekker om te gesels. Altyd 'n voorreg, dankie Ari. Ja, dankie Mike, en lekker rugby om na vorentoe te kyk, en dit is Engeland teen Fiji natuurlik, en ook Australië wat speel teen Frankryk, en dit is die naweek opwarmingswedstryd. Kom ons hoor wat sê Eddie Jones. Ons het daar gepraat oor Steve Hansen van Nieu-Seeland, wat nou vir die Australiërs help, is baie vreemd, maar kom ons hoor wat sê Eddie Jones. Yeah, well, I've coached against Steve since, I think, 1998, so I've got a long relationship, enjoy each other's company, and I had the thought, we always wanted this week particularly, it's a reset week for us. We've been through the Rugby Championship, done our Australian responsibilities, and now it's a reset. So we've brought in Steve to have a look at what we're doing, and it's purely like that, like a mate coming in, having a beer, what do you think, where can we improve? And we've also got Doug Lemoff, who we've used previously to help with the coaches improve their coaching. So it's a really important professional development time for us to just get a little bit better before we go into the World Cup. Afrigter van Australië, Eddie Jones, hulle het 'n maklike eerste wedstryd 9 September speel hulle teen Georgia, maar dan op 17 September gaan hulle teen Fiji speel tussen die wêreldbeker in Frankryk. Kom ons vat 'n advertensiebreek, as ons terugkom en gesels ons nog internasionale sport. It takes heart and all the soul. A head stuck in the game. It takes every bone in your body, all the blood in your veins. And then more blood, and more sweat, more tears, all your hopes and your dreams. It takes conquering fears. It's late nights and weekends. 6 to 6s, 9 to 5s. It takes sacrifice and suffering every moment of our lives. It takes kick after kick, being kicked when you're down. It takes fighting for hours, for inches of ground. It takes every last line out, every last second spent. It takes absolute devotion. It takes 100%. This month on DStv Compact. I think I got this. The Premier League is back. Can anyone knock the Citizens from their perch and claim England's footballing crown? Oh, that's the way to do it.
Ladybug and Cat Noir return, using their incredible superpowers to protect Paris from evil. We gotta do something. We'll figure out that something together. The Derricos are at it again, trying to parent all 14 of their quintuplets, triplets, and twins. The struggle is very real. It's a bit much. The world's favorite heroes in a half shell remind us how they karate chop their way into our hearts with this best of collection of episodes. Oh yeah, see? Up high, little buck. And Fernanda will stop at nothing to exact revenge on the masked men who killed her husband and destroyed her life. It's your moment to be entertained by staying connected to DStv Compact. Baie welkom terug by In die Tonnel. Dis weer 'n naweek wat voor ons lê met 'n klomp internasionale sport en ook baie lekker sport in Namibië. Ons praat later met Andrew Poelman. Maar kom ons gaan eers aan na wat in die internasionale kant van sport gebeur. Engelse Premierliga gaan week 3 wees hierdie naweek en na die eerste 2 naweke se sokker net 3 spanne onoorwonne. Dit is Manchester City, die verdedigende kampioen, ook Arsenal en Brighton. Hulle het al 3 6 punte op die punteleer. Dan is daar 'n hele klomp spanne wat 4 punte het, wat 1 gelyk opgespeel het en 1 gewen het. En dan is daar 'n hele paar wat ook swakker as dit gedoen het. Maar die naweek wat gaan gebeur is Manchester City, hulle speel teen Sheffield United en dit is dan ook Brighton wat speel 'n tuiswedstryd teen West Ham. Arsenal tuiswedstryd teen Fulham. Dit is daai 3 spanne se wedstryde. Manchester United en Everton het nie goed gevaar die afgelope naweek nie, albei het ver verloor of 4-0 en 2-0 onderskeidelik. En kom ons kyk eerstens na Manchester United. Erik ten Hag, die afrigter van Manchester United, hy is bietjie bekommerd, hulle 2-0 verloor teen Tottenham Hotspur die afgelope naweek. Kom ons hoor wat sê hy. About belief, and we believe that these players, because they did it last year as well, they can score goals. But it's also obvious why we signed the striker. And if everything goes well, Martial is on the way back. Holland he's coming. So we have more players capable to score a goal. But also the players we have now on the pitch, they can score goals. Yeah, but pressure is what we have to deal with. And yeah, it's about keeping the belief. And I think always you find arguments to give an explanation for performance, but I don't see that in that way. I think the team stick together. They didn't collapse. They keep fighting. We create chances. So I refer to that big chance from Anthony. We had some really good attacks more, and so the keeper also had some good saves from them. So I don't see that in that way. Ter 'n afrigter van Manchester United, Erik ten Hag, vroeg is daar druk op al die manne, al die afrigters en die spelers, en Manchester United speel Saterdag teen Nottingham Forest. 4:00 is die afskoptyd. Dan Everton, nie 'n goeie begin vir hulle nie. Hulle die afgelope naweek het hulle verloor teen Aston Villa. Die sommer ver verloor, 4-0 het hulle verloor. Hulle speel teen Wolverhampton ook Saterdag en kom ons hoor wat sê hulle afrigter Sean Dyche. Well, I reminded them after the game, you've got to remember the challenge of last season was considerable. They're really tough games to playing, at the end of last season. But we come through it, and that's got to be something that gets ingrained into you. So they have got the fight, the spirit, the desire, and the quality to look after themselves, and I have as well. So therefore I reminded them of that. I said, look, very short while ago, you're going through some really, really tough games under severe, really intense pressure, and come through it. So we've had a tough start in the sense of one bad performance, by the way, because against Fulham, most people would fairly argue, we should have been outside. We should have won the game. So you can't judge everything on the next performance, which was not acceptable. It wasn't as good enough. We know that. You can't judge a season on that. So therefore, my job is to oversee it all and go, right, okay, let's find out where we are, lads, and let's get back onto the performances like Fulham, because over a season they pay you back. Ja, afrigter van Everton, Sean Dyche, baie druk op baie Engelse Premierliga sokker afrigters.
Kom ons gaan na die golfbaan. Dit is die toerkampioenskappe se laaste ronde in Atlanta. Dit is by Eastlake Golfbaan, die 30 voorste spelers daar in aksie. En dit is die 4de ronde wat Sondag gespeel gaan word. Na aanleiding van hulle puntestand, die top 30 se hoe hulle is op die puntlys op hierdie stadium, het hulle hoë gekry wat hulle reeds onder baansyfer is. En Scottie Scheffler begin met 10 onder baansyfer en Victor Hovland met 8 onder baansyfer. Scottie Scheffler het gesukkel. Hy is 1 oor baansyfer vir sy eerste ronde, so hy is nou 9 onder baansyfer. Bietjie kompleks hoe hulle dit doen, maar op 'n manier gaan daar 'n wenner weer Sondag wat omtrent 18 miljoen Amerikaanse dollar gaan wen. Maar kom ons hoor wat sê Victor Hovland. Die feit dat hulle so vooraf nou 'n paar houe alreeds onder baansyfer is of dit druk van hom afvat. Hierso is Victor Hovland. Not really. I think in the back of your mind it helps. I'm still trying to do the same thing on the golf course, but I think in the back of your mind, not starting 10 shots behind makes it a little bit easier. You don't feel like you have to get off to a fast start. You can just kind of play your game, and if you make 6, 7, 8 pars in a row, you're not stressing out. You're not thinking, man, I'm 13 shots back now. You're still right in the thick of it. So I think that kind of relaxes you a little bit, but that still doesn't mean you can let up, because if you let up, these other guys are gonna, they're gonna make birdies and get even further ahead. So mentally, try to just do the same process, and hopefully the putts keep rolling in and keep hitting good iron shots. Dit dan Victor Hovland, die afgelope naweek het hy gewen, so is in goeie vorm en hy het ook goed begin. Hy het 2 onder baansyfer gespeel in sy eerste ronde. Kos hoor wat sê Brian Harmon, hy kom van 'n area in Amerika waar dit baie warm is en dit is baie warm in Atlanta hierdie naweek. En nou kom ons hoor hoe hanteer die PGA al die hitte. Hierso is Brian Harmon. You would think it would be a little bit of an advantage, but maybe the heat, being in it for so long, has worn you down. I'm not sure yet. It never seems to get easy to play in heat like this. The tour's done a really nice job with some amendments to the tee boxes with some cold towels and stuff, and some more hydration stuff. So we'll be a little bit more prepared than we were in Memphis, I think. Memphis kind of snuck up on everybody. So I just hope everybody stays safe. It's going to be, especially people watching. We watch a lot more fans go down than players and caddies. So the fans that are coming out, they need to be really careful because you can get in a lot of trouble out there. Dit dan Brian Harmon, ek hoop hierdie manne kry te warm daar in Atlanta nie, maar wie se setstok baie warm was en goed gespeel het is Colin Morikawa. Hy is van Amerika, hy het 9 onder baansyfer gespeel in sy eerste ronde. Hy is nou saam voor. Ook in die vroue golf is daar die Kanadese Ope. Kom ons hoor wat sê Brooks Henderson. Sy is van Kanada wat sy te wagte is in die toernooi wat in Tuisland gespeel word. Yeah, this week's a big deal. It's the highlight of my year, pretty much every year. It's exciting to get to be so close to so many fans, and regardless of where we are in the country, the fans and the crowds come out to watch, and just to feel that kind of love and support, it's really special. And I try to do my best and try to sign a bunch of autographs and take some pictures, but also trying to make sure that I give the right amount of time for myself to properly prepare and get the right amount of rest so that I can go out and perform on Thursday through Sunday. But winning this championship back in 2018 is definitely a highlight of my career, so I'd love to be able to do that again someday. Dit dan Brooks Henderson, sy het na eerste ronde 4 oor baansyfer gespeel ongelukkig. Yuko Saso van Japan tans die voorloper daar in die Kanadese Ope. Maandag begin die tennis, ook groot tennis, een van die 4 grootes. Dit is die Amerikaanse Ope wat maandag in Flushing Meadows begin. En dit is Carlos Alcaraz eerste keer in die mansafdeling en dit is Iga Swiatek eerste keer in die vroueafdeling. Kom ons vat advertensiebreek. As ons terugkom, gesels ons Namibiese sport. This month on DStv Compact Plus. What you hear is excitement. Relive the magic of Aretha Franklin as the Queen of Soul delivers a mesmerizing performance in Paris. Join ex-military Major Jack Reacher as he is drawn into investigating various murderous plots in this blockbuster movie franchise. Remember, you wanted this. One magnificent prophecy, Mr. Reacher. Tag along as couples across Nigeria enjoy a roller coaster of emotions in the build-up to their big day. See where you get it from, you made your dress. I think with that, I'm good. And take your seat at the National Athletic Center in Budapest as the world's best compete for gold at the World's Championships. Oh my word, it was really tight the line. The Americans take it from
Jamaica. It's your moment to be entertained by staying connected to DStv Compact Plus. Welkom terug by In die Tonnel. Ons kyk lekker wat internasionaal en ook in Namibië gebeur. Dis nou tyd om te kyk wat in Namibië gebeur. En Andrew Poelman weet altyd die beste en daar's groot rugby op Vegkop. Dis die Bloubulle wat speel teen die Welwitschas, nie by die stadion nie, maar by Vegkop se veld daar by Windhoek Hoërskool. En Andrew Poelman gesels ook van ander sport wat gebeur, veral lekker by 'n skoolsport en ook daai twee atlete van Namibië wat in die marathon deelneem by die wêreldatletiek kampioenskappe in Budapest. Hier is Andrew Poelman. Die wêreldatletiekkampioenskap in Hongarye se hoofstad Budapest het tot dusver reeds vele hoogtepunte opgelewer. Uit die Namibiese oogpunt is die verwagtinge maar redelik gedemp met 'n klein spannetjie van net 3 atlete wat die land verteenwoordig. Die verspringer Lionel Kutse van Swakopmund het vroeër die week reeds deelgeneem en nie tot die eindronde deurgedring nie. Saterdagoggend vanaf 7:00 word die marathon vir vroue beslis met Namibië se enigste hardloper Alina Armas. Dis in die afwesigheid van Hilalia Johannes, die gewese bronsmedaljewenner by die wêreldkampioenskap van 2019, terwyl sy van 'n kuitspierbesering herstel. Sondagoggend vanaf 7:00 is die marathon vir mans, waar Reinhold Thomas die land se deelname op 'n goeie noot sal wil afsluit. Die verwagte hoë temperature in Budapest sal sake vir die hardlopers gewis nie maklik maak nie. In Windhoek staan die seisoen vir skolesport ook einde se kant toe. By Windhoek Hoërskool se Duiven Trustco hokkiebaan word die halfeindstryd van die NSSI Nasionale Ligas beslis. Op Saterdag se program is die groot botsing om 9:15 tussen die eerste meisiespanne van Windhoek Gimnasium en St Paul's. Die ander semifinaal vir die meisies eerste liga is Vrydag aand, waar of VAS as die verdedigende kampioen of Windhoek Affies tot die eindstryd sal deurdring. Namibië se laerskole rugby nader ook sy hoogtepunt met die eindstryde Saterdagoggend by die veld van die Laerskool Pionierspark. In die onder 11 finaal sal of Parkies of Windhoek Gimnasium in die trofee wegstap, voordat dieselfde twee skole se onder 12s mekaar ook in die eindstryd pak. Die troostprys vir die onder 13s is die reserveliga waar die eindstryd tussen Riewbot Primêr en Walvisbaai Primêr beslis word en dan die hoofwedstryd waar dit opnuut Parkies teen Windhoek Gimnasium in die onder 13 Superliga titel sal wees. Die eindstryde word deur Office Economics geborg. En dan vir die groote, dis natuurlik altyd 'n belewenis wanneer die Woudekom Bulle in Windhoek besoek aflê en daar is opnuut groot afwagting vir Saterdag se botsing teen die spelersgroep van die Namibiese Wêreldbeker rugbyspan. Die Pretoriaaners berei hulle voor op hulle mededinging in kompetisies in Suid-Afrika en in Europa en het 'n sterk span gebring, insluitend van hulle nuwe aanwinste tydens die afseisoen. Een hiervan is die loskakel Jaco van der Walt, wat tevore spanne soos die Goue Leeu's en Edinburgh verteenwoordig het en ook toertoetse vir Skotland gespeel het. Die Namibiese span word aangevoer deur Pieter Jan van Lille, wat op die punt staan om in Frankryk in sy 4de wêreldbeker betrokke te wees. Hou gerus die naweek 'n oog op NTV en die sosiale media platforms van Namibia Media Holdings vir regstreekse beeldsending van die laerskole rugby, as ook die Bulls teen Namibia se wedstryd. Ons bring jou ook die eindstryde van die Capricorn Groep skole netbalreeks wat Vrydag en Saterdag in al die ouderdomsgroepe by die bane van Windhoek Gimnasium beslis word. Ja, dankie Andrew, lekker baie sport wat plaasvind in Namibië, lekker opwindende skolesport ook en natuurlik daai groot wedstryd op Vegkop Stadion by Windhoek Hoërskool, die Bloubulle teen die Welwitschas. Daar's ook fietsry, Saterdagoggend vroeg sommer 8:30 al in die oggend is dit die Hollard Gravel and Dirt wat voorgaan, dis die Oegap Terrace uitdag en daar is 3 afstande, 20 km of 40 km of 75. So vroegerig, Saterdagoggend 8:30 begin die eerste manne daar op die fietsse klim en 'n sterkte vir almal daarmee. Lekker sportnaweek wat voor lê. Geniet ook die sportnaweek. Ons gaan weer volgende Vrydag gesels en tot dan hoop dit is 'n suksesvolle naweek vir die spanne wat jy ondersteun en tot dan groete.